Yes. Het julle moeilikheid. Ola, we are only admiring the view. We are on our way to Toes River. Ja, nee, ek tou julle sommer gou plaas toe. Wat sê jullie? Je moet even uitzien, Jay. We really don't need any help. Ja, ek help graag. Laat ons ry. Waar jy nie mense kom aan? Engels, Kos, nou braai jy. Ek's ook lekker honger. Nog enetjie? hey, Met ijs, ja. Met ijs.